Die basiese SI-eenheid van die fisiese grootheid arbeid is? Die korrekte antwoord is C, kilogram vierkante meter per sekonde kwadraat. So, die basiese SI-eenheid van arbeid is die joule. Maar ons kan arbeid skryf as die krag wat toegepas word maal met die verplasing maal met die kos van theta. Nou as ons hierna kyk, wat is my eenheid van krag? Ons meet dit in Newton, maal met die eenheid van verplasing, dit is meter. Kos theta is dimensieloos. Met ander woorde, dit gee vir ons Newton meter. En interessantheidshalwe, 1 joule is gelyk aan 1 Newton meter. Nou, dit gee nog nie vir ons wat ons wil kry nie. Ons het meter, so daai is reg. Ons moet Newton nou in ander eenhede gaan skryf. Nou, vanuit Newton 2 weet jy dat F is gelyk aan ma. So, krag is massa maal met versnelling. So kom ons kyk na ons eenhede. Die eenheid van massa is kilogram en die eenheid van versnelling is meter per sekonde kwadraat. So kom ons gaan nou en ons vervang hierdie in die plek van die Newton in. Met ander woorde, dan word dit kilogram maal met meter maal met sekonde tot die mag minus 2 maal met daai addisionele meter. En dit beteken ons antwoord is C kilogram meter kwadraat maal sekonde tot die mag minus 2. Dit is C.